Ons gedurende diens in naam van Jesus Christus, ons verlosser en zaligmaker. Dus ons gesê het, ons gaan vandag weer aan, gaan we die nachtmaal, ons gaan die nachtmaal bedien, dan gaan jullie elke keer die nachtmaal dingetjes recht gekryk. Nou, ons gaan aan ook, daar waar jy Efesiërs 6, die volle wapenrusting van die Here. Jy mag ons hier wonder, hoe pas die wapenrusting uit in, hier so by die nachtmaal, maar ons is een volle deel daarvan. Als ek kijk hier so die Efesiërs 6, waar ons daar in baas opgehoud, gister opgehoud, hy sê, en as skoene aan jylle voete, die bereidheid van die evangelie van vrede. Die evangelie van vrede is die boodskap van Jesus Christus, sy dood en sy opstanding. Die boodskap van versoening, die boodskap van redding, die boodskap van genade, die boodskap van vergifnis, die boodskap van regmaak, die boodskap om te kan uitdra dat daar vir elkeen hoop is. En daarom moet ons ook vandag, want as jy die nachtmaal gebruik, dan dra ons ook die boodskap uit van Jesus Christus. Hy sê vir jy so in 1 Korintiërs 11, hy sê vir jou, en nadat hy gedank het, het hy die brood gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. En net so die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament. As in my bloed, doen dit so dikwijls as jy daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwijls as jy hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig jy die dood van die Here totdat hy kom. Jy word een evangelist en daarom, en jy word een bedienaar, daarom moet jy die skoene aantrek, om hierdie evangelie te kan uitdra, hierdie boodskap van vrede te kan uitdra. Of ander kan vertel dat Jesus Christus red, Jesus Christus genees, en door hom het daar vir ons vergifnis en versoening gekom, maar dan help het ook nie dat iemand ander gaan versoening beduie en verduidelik en aanbied, as jy self nog die versoening in jou eie lewe het nie. Dit help jy gaan verkondig vergifnis, as jy self nie kan vergewe nie. Daarom moet jy die skoene aantrek, want jy gaan in een rowwe area gaan jy inbeweeg, waar daar klippe en glas en dorings gaan wees, waar mense jy wil gaan herinner aan jou eie verlede, en hoe het jy versoening in jou eie leven toegepas, hoe het jy vergifnis in jou eie leven toegepas, en daarom ek uit om saam by vanoggend ook hierdie nachtmaal te gebruik, tot vergifnis, tot versoening, tot vryspraak, en elkeen, teenoor wie jy miskien die saak kan heen, die woord van Here sê ook vir jou, dat wanneer jy daar weet, wanneer jou gave naar die altaar wil bring, en jy weet, as iemand wat iets teen jou het, dan los jou gave by die altaar, en jy gaan maak reg ees, daarom vat ons hierdie brood volgend, ons breek dit ook, en ons sê, dankie Vader, dat u toegelaat het dat die lichaam van Jesus vir ons gebreek word, tot versoening, tot eer van u, en ook tot redding van ons siele. En net so op die beker ook, ek wil elke uitnooi, vat julle broodjie, eet ons saam met my, en ons verkondig die dood van die opstanding van Jesus Christus, aanvaar jou eie geneesing, aanvaar dit wat die Here vir jou gegee, hy het sy lichaam vir jou gegee, hy het sy alles vir jou gegee, wie hy is, sy karakter, sy eigenskappe, sy hele lewe, sy koningskap, sy heerlikheid, sy erfporsie het hy vir jou gegee. Kom ons gebruik het, ons sê dankie Vader, dat hierdie geseend is hier aan elkeen sy lichaam tot geneesing en tot dit wat u vir ons in gedagte het. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Net so in die Nieuwe Testament, ek nooi hulle elkeen op, kom ons drink het, daar is ons iets niets in die woord, daar is ons soveel nieuwe dinge. Al die oude dinge het voorbij gegaan en alles het niet geword. Leid jou ouwe lewe af, leid jou ouwe skuldgevoele af, leid jou ouwe onvergevingse sintheid af, en begin dit wat niet is. Vat Jesus Christus sy genade, vat sy versoening, en maak het jou eie vermoorde. Dat die heerlijkheid van die Heere oor jou kom, dat sy liefde jou bewaar en beskerm, en ook bedek in Jesus naam. Amen. Dankie loos, jy gloe jylle gaan jy akkie mekaar, en bedien daar by die huis op, kreeg die verhouding met mekaar weg, wees het lief met mekaar, om doen dit wat die Heere van jou verlang om te doen, verkondig die evangelie van Jesus Christus met die waarheid, en met die borswapen van gerechtigheid, en die gesindheid van Christus, om Godse eigenskap aan die mense kan oordra, dit is liefde en vrede, langmoedigheid en die vrug van die geest, in alle opzichte, en wees geseend in die dag, en dankie dat jy dit samen met gedeel het vandag, jy is geseend, ons waardeer jylle, wees lief met mekaar en gedra mekaar, kom ons bid ook saam. Ons sê, Vader, sê vir dankie dat hierdie dag kon begin. In die naam van die Vader, die Seen die Heilige Gees hier en die engele wat die lade rondom ons trek. Dankie dat ons ten volle toegerust kan wees met die volle wapenrusting van die Heere. En meer as oorwinnaars uit hierdie dag uit kan gaan, Heere. En ons weet iets van so kostbare dag en gedagte, het van so mooie dag uitgeleid, Heere. Jy het al reeds van ons oorwinning geroep. En daarom aanvaar ons het en ons maak het ons eie in Jesus naam. Vader, Seen die elkeen vanmorgen wat deelneem. Hulle wie na ons luister, hulle wie na kyk, Here, en dat u genade tot elkeen kom,
tot redding van siele, tot genezing van lichamen, siel en gees ook, Vader. En ons geloof u daarvoor, dat elkeen in hierdie môre u blijdschap kan geniet. En ons dank u daarvoor in die naam van Jesus alleen. Amen. Ek julle mense, lekker dag, vrede vir julle. Ons praat weer vanavond gegaan, en dan gaan ons weer aan met die volle wapenrusting. Ek sal môre meer praat oor die voete en die skoene. Amen. Lekker dag, vrede vir julle, bye bye.